In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Ek het geleer die doop gaan nie oor my nie, maar oor God en hom gelukkig te maak. Ek stap nou 'n journey met God en gaan my gesin saam op hierdie pad vat. Ek het 'n lang pad gestap voordat ek gedoop het. En ek weet dit was God se tydsberekening eerder as myne. So ek het my laat doop om my Vader te eer en gelukkig te maak en ek weet hy was heel pad saam met my. Vir my is die doop om gehoorsaam te wees aan die woord, want die woord sê bekeer julleself en laat julleself doop, en ook om publiek te maak dat ek 'n kind van God is. Na bekering volg die doop en jy word van jou sonde vergewe deur die kruisiging van Jesus. Die doop is 'n teken van geloof. Ek doop vandag as bevestiging van my geloofspad met die Here, waar ek 'n punt in my lewe bereik het waar ek werklik verstaan wat Jesus vir my gedoen het en ek wil daarop reageer met gehoorsaamheid. Ek het Jesus Christus as my saligmaker en verlosser aanvaar en uit gehoorsaamheid en getrouheid aan hom het ek myself laat doop. Ook as bewys en standpunt dat ek deur hierdie doop deel van sy koninkryk is en nie meer deel van hierdie wêreld sal wees nie. Ek het my laat doop omdat ek aan die woord van God gehoorsaam wil wees, soos opgeteken is in Markus 1 vers 4. Vir my was die doop 'n bevestiging en 'n herbevestiging van my geloof. Daai oomblik het ek regtig gevoel asof ek mens sit aan die voete van die Here. Maak nie saak wat verkeerd is in die lewe, wat jy verkeerd dalk kon doen nie, dat hy jou alles kan vergewe en dat hy jou liefhet. 'n Alomteenwoordige gevoel van liefde. En dat alles in die lewe kan reg wees. Vir my is daar drie redes hoekom ek gedoop is. Ten eerstens, Jesus het dit in sy woord beveel. Tweedens, ek begrawe die ou mens en staan op as 'n nuwe mens. Derdens, ek openbaar my geloof aan die wêreld dat Jesus my persoonlike verlosser en my saligmaker is. Die rede hoekom ek gedoop gewees het, is want ek wou nader aan die Here geskryf het en ek wou in sy voettree geloop het.